Numeri 15. Wette met betrekking tot die offerandes. Daarna het die Here met Moses gespreek en gesê, spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle, as julle in die land van julle inwoning kom, wat ek aan julle gee, en julle 'n vuuroffer aan die Here wil berei, 'n brandoffer of slagoffer, deur 'n besondere gelofte te volbring, of as vrywillige offer, of by julle feestydde, om vir die Here 'n lieflike geur van beeste of van kleinvee te berei, dan moet die een wat sy offer aan die Here bring, as spysoffer bring 'n tiende van 'n eva fynmeel, gemeng met 'n kwart hin olie, en wyn vir die drankoffer, 'n kwart hin, moet jy berei by die brandoffer of vir die slagoffer, vir elke lam. Of vir 'n ram moet jy as spysoffer berei, 2/10 van 'n eva fynmeel, met 1/3 van 'n hin olie gemeng, en 1/3 van 'n hin wyn. Vir die drankoffer moet jy as lieflike geur aan die Here bring. En as jy 'n jong bul as brandoffer of slagoffer berei, deur 'n besondere gelofte te volbring, of as dankoffer aan die Here, moet hy by die jong bul as spysoffer bring, 3/10 van 'n eva fynmeel met 'n half hin olie gemeng. En vir die drankoffer moet jy 'n half hin wyn bring as vuuroffer van lieflike geur aan die Here. So moet gedoen word by elke bees, of by elke ram, of by 'n lam van die skape of van die bokke, volgens die getal wat julle berei. So moet julle doen by elkeen volgens hulle getal. Elke kind van die land moet hierdie dinge op dieselfde manier doen, om 'n vuuroffer van lieflike geur aan die Here te bring. En as 'n vreemdeling by julle vertoef, of hy wat vir geslagte onder julle is, en 'n vuuroffer van lieflike geur vir die Here berei, soos julle doen, so moet hy doen. Wat die vergadering aangaan, een en dieselfde insetting geld vir julle en vir die vreemdeling wat by julle vertoef. 'n Ewige insetting in julle geslagte is dit. Soos julle, so moet die vreemdeling voor die aangesig van die Here wees. Een wet en een reg moet geld vir julle en vir die vreemdeling wat by julle vertoef. Verder het die Here met Moses gespreek en gesê, spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle, as julle in die land kom waarheen ek julle bring, moet julle, as julle van die brood van die land eet, 'n offergawe aan die Here afgee. As eersteling van julle growwe meel, moet julle 'n koek as offergawe afgee. Net soos die offergawe van die dorsvloer, so moet julle dit afgee. Van die eerstelinge van julle growwe meel, moet julle 'n offergawe aan die Here gee in julle geslagte. Verder, as julle heel misgaan en nie al hierdie gebooie doen wat die Here aan Moses meegedeel het nie, alles wat die Here julle deur Moses beveel het, van die dag af dat die Here dit beveel het, en verder in julle geslagte, dan moet die hele vergadering, as dit buiten wete van die vergadering in swakheid gebeur het, een jong bul berei vir 'n brandoffer as lieflike geur aan die Here, met die spysoffer en die drankoffer wat volgens voorskrif daarby behoort, en een bokram as sondoffer. En die priester moet versoening doen vir die hele vergadering van die kinders van Israel, en dit sal hulle vergewe word, want 'n swakheid was dit. En hulle het hul offer as vuuroffer aan die Here en hul sondoffer, weens hulle swakheid, voor die aangesig van die Here gebring. Dit sal dan die hele vergadering van die kinders van Israel vergewe word, ook die vreemdeling wat onder hulle vertoef, want dit het die hele volk deur swakheid oorgekom. En as 'n enkele siel in swakheid sondig, moet die 'n jaar oud bokooi as sondoffer bring. En die priester moet versoening doen vir die siel wat hom misgaan het, weens sy sonde in swakheid voor die aangesig van die Here begaan, om vir hom versoening te doen, en dit sal hom vergewe word. Wat die kind van die land onder die kinders van Israel aangaan, en die vreemdeling wat onder hulle vertoef, een en dieselfde wet moet vir julle geld, vir hom wat in swakheid iets doen.
Maar die siel wat iets moetswillig doen van die kinders van die land of van die vreemdelinge, hy versmaad die Here. En die siel moet uitgeroei word onder sy volk uit. Want die woord van die Here het hy verag en sy gebod verbreek. Die siel moet sekerlik uitgeroei word. Sy ongeregtigheid is op hom. Straf van 'n sabbatskender. En toe die kinders van Israel in die woestyn was, het hulle 'n man gekry wat op die Sabbatdag hout bymekaar maak. En die wat hom gekry het, terwyl hy hout bymekaar maak, het hom na Moses en na Aaron en na die hele vergadering gebring. En hulle het hom in die gevangenis gesit, want dit was nie beslis wat met hom gedoen moes word nie. Toe sê die Here vir Moses, die man moet sekerlik gedood word. Die hele vergadering moet hom buitekant die laar stenig. Toe het die hele vergadering hom buitekant die laar uitgebring en hom gestenig, dat hy gesterf het, soos die Here Moses beveel het. Bevel om 'n teken aan die klere te maak. En die Here het met Moses gespreek en gesê, spreek met die kinders van Israel en sê aan hulle, hulle moet vir hulle klossies maak aan die hoeke van hulle klere, in hulle geslagte, en aan die hoekklossies 'n draad van persstof vasbind, en dit sal julle as klossies dien. As julle dit sien, moet julle aan al die gebooie van die Here dink, dat julle dit doen, en nie jul hart en jul oë navolg waar julle agteraan oreer nie, sodat julle aan al my gebooie mag dink, en dit doen, en aan julle God heilig mag wees. Ek is die Here julle God, wat julle uit Egipte land uitgelei het, om vir julle God te wees. Ek is die Here, julle God.